Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation. Oh, my soul, praise Him, for He is your help and salvation. Come all you here, now to His temple draw near. Join me in glad adoration. Praise to the Lord above all things, so wondrously reigning, sheltering you under His wings and so gently sustaining. Have you not seen all that is needful has been sent by His gracious ordaining? Praise to the Lord who will prosper your work and defend you. Surely His goodness and mercy shall daily attend you. Ponder anew what the Almighty can do, if with His love He befriends you. We adore you. Joyful, joyful, we adore Thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before Thee, holding to the Son above. Joyful, joyful, we adore Thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before Thee, holding to the Son we adore. Praise to the Lord, oh let all that is in me adore Him. All that has life and breath come now with praises before Him. Let the Amen sound from His people again, gladly forever adore Him.
Dag maats, welkom by die kuierhoekie. Ja, dis lekker as jy weer saam kuier, want vandag gaan ons weer iets leer van ons wonderlike koning Jesus. Dis reg maats, maar vandag is 'n speelietjie dag, julle. Reg, oom Carolus. Ons kinders hou van speelietjies. Wat gaan ons speel, wegkruipertjie? Nee, kyk 'n bietjie hier, julle, kyk 'n bietjie hierso. Wat is dit, oom? Wat is dit? Vandag is alweer lettertjie dag en lettertjie dag leer ons van koning Jesus. Ja, maar hoekom het jy hierdie blok hierso? Wat doen jy met dit? Wel, Lentetjie, kyk gou 'n bietjie. So ek het klaar die lettertjie gekies, Ja. maar nou moet jy kyk waar pas hy hier binnekant. Kyk 'n bietjie hierso. Kan jy sien? Kyk, Draai jou mooi in die ronde. kyk, daar kan jy sien. So. Daar so, waar dink jy moet hy inkom? Daarso. Dis reg, maats, kyk daar. Daar moet die geetjie inkom. Daar kom sit hom daarin. Wat se letter is dit? Die letter G. G. Ja, die letter Oom, maak hom eens. ja, mense sê die letter G. Ek gaan hom hier uithaal dat ek hom weer vir julle mooi kan wys. Ja, Ja, wys daarso vir is hy, ons. daarso is hy. sien julle? Daar's die letter G, né? O, Nou, ja. weet julle hoe gaan ons hierdie speletjie speel? Ons gaan vir julle prentjies wys, né, julle? Ja. En dan moet julle raai of daai prentjie, die naam van daai ding wat in die prentjie is, of dit met die letter G begin. O, okay. Kom ons kyk, oom Carolus, ek is nou opgewonde. Ek gaan ook probeer. Nou kyk 'n bietjie na hierdie prentjie, dan sê julle of julle dink hierdie ding begin met die letter G. Kyk gou-gou. Aha. Wat sien julle? Ja, dis 'n potlood, sien julle? Nee, lengte. Die woordjie potlood begin nie met die letter G nie, dit begin met die letter P. Ja, so dis die ene wat ons soek nie, né? Ja. Nee. Raai, kyk hier volgende ene. Kom ons kyk of hy Ja. met G begin. Dis 'n beker en begin die woordjie beker met die letter G. Dit begin met 'n B. Dit begin met 'n B. Kyk gou die volgende ene julle, kyk die volgende ene. Ja, ek hoor die kinders sê gras. Ja, en ek hoor iemand skree, dit begin met die letter G. Oom, nou verstaan ek. Oom wys vir ons prentjies en dan moet ons kyk of daai prentjie met die letter begin wat ons vandag geleer het. Dis reg. En die laaste een wat ons nou vir julle gewys het, was gras. Ja, ons het vir julle die prentjie gewys van gras en gras begin met G. Die letter G. Hoe, dis 'n lekker speletjie hierdie, né, julle? Kyk, hier is die volgende 3 prentjies. Raai. Kyk die eerste ene. Pisang, dis 'n pisang. Ek hoor die maat skree, pisang oom Carolus, dit is 'n pisang. Begin hy met die letter G. Nee, dan is dit Giesang. Ja, dan's dit Giesang, julle. Nee, dis 'n Ja. pisang, so hy begin nie met die letter G nie. So, kyk hoe die volgende prentjie. Kom ons kyk wat jy gaan met G begin. Haha. Ja, dis 'n ketel. Ja, dis reg. Ja, die maat is so slim, hè, Lente. Elke keer as ons die prentjie so wys, dan sê die maats sommer die regte woord. Dis 'n ketel, dis reg. Hy begin nie met die letter G nie, hy begin met die letter K. Want- Dis reg. Want dis nie 'n getel nie, dis 'n ketel, so hy's ook nie die regte prentjie nie. Dis reg, maat, as jy volgende ene kyk. Ek weet wat is dit? Dit is 'n gloeilamp. Dis reg, ja, dis 'n gloeilamp en ek het sommer gehoor die maats, hulle roep dit sommer so uit, gloeilamp, en toe hoor ek iemand sê dit begin met die letter G. Ja, so ja, dis 'n lekker speletjie na julle. So ons het al gras wat met die letter G begin en ons het nou gloeilamp wat met die Ja. letter G begin. Is Alright, daar julle. nog prentjies? Hier is die volgende ene. Kyk. Hæ? Ja. Ek dink nie dit begin met 'n G nie, oom. Nee. Kyk, ek sit op hom, né? Ek sit op 'n stoel. Ja, hierdie stoel, die woordjie stoel begin met die letter S. Okay, en die volgende ene, wat is die volgende prentjie? Wat is dit? 'n Dis Skêr. Ja, nee, julle. Hy begin ook met 'n S. Hy begin maar ook met 'n skêr. Wat maak 'n mens met 'n skêr? Jy knip Ja. materiaal of papier of so, né? Ek wil weet of die volgende een met 'n G begin. Wel, kyk gou bietjie. Um, Ja, maar weet jy wat? Ek hoor een van die kinders skree, dis 'n persent. ja, dis 'n persent, maar daar's ook 'n ander woord vir dit, oom. 'n Geskenk. Geskenk. Dis reg, maat.
Die woordjie geskenk begin ook met die letter G. Was dit nie nou lekker nie, né? Ja, en so kan 'n mens aangaan. Daar's baie woorde wat met die letter G begin, soos byvoorbeeld 'n diertjie is 'n gemsbok. Ja, en kyk 'n bietjie hier. Dis my gesig of my gewrig. Ja, daar's baie woorde wat met die letter G begin. Maar natuurlik, wat wil ek vir julle eintlik sê? Iets in die woord van die Here, iets oor ons wonderlike koning Jesus wat begin met die letter G. En weet julle wat, lengte? Die woordjie wat ek vir julle wil leer. Die woordjie se naam is genade. Oom Carolus, wat beteken genade? Weet julle wat beteken genade, maats? Dit beteken nou as 'n mens iets kry en jy het niks daarvoor gedoen nie. Verniet het jy dit gekry. Jy hoef niks terug gedoen het nie. En dis wat ons gekry het. Die Here het ons gered toe hy vir ons gesterf het aan die kruis. Julle, hy het alles gedoen. Ons het niks gedoen nie. En dis genade. Sê 'n bietjie genade julle. Kom, 1 2 3. Genade. Lengte sê genade. Genade. Dis wat dit is, julle. Net soos wat ek nie werk vir 'n verjaarsdagpersent nie, né? Dis mos 'n geskenk. Dis 'n persent. Dis gegee vir my. Is God se genade. Dis gegee vir my. Verniet. Wow. Matteus 11:28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Sê Jesus, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Sê Jesus, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee. En ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee, sê Jesus, en ek sal jou rus gee. Maat, is dit nie wonderlik nie, né? Ons hoef niks te gedoen het nie. Die Here het alles vir ons gedoen. Ons moet dit net vat, ons moet dit net aanvaar. Dan kan jy ook sê, ek is uit genade gered. Ek is uit genade gered. Ek is uit genade gered. Dankie Jesus, ek is uit genade gered. Efesiërs 2 vers 8. Efesiërs 2 vers 8. Is dit 'n liedjie? Ons het sommer nou 'n liedjie gemaak, maats, sodat julle dit nooit ooit sal vergeet. Nou ja, ons moet totsiens sê tot 'n volgende keer selfs. Maranatha.
Vriende, wat 'n wonderlike teksgedeelte en ek bid dat die Here ons werklik weer sal lei in 'n diepe verstaan van hierdie teksgedeelte. Kom ons spring sommer onmiddellik weg met hierdie wonderlike narratief. Jy weet wat vir interessant is dat Johannes vertel hierdie storie en weer eens om ons lyn deur te trek. Hy sê in Johannes 20 vers 31, al hierdie dinge is vir julle beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus Christus is die Seun van God en deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Dis deurslaggewend wat Johannes se punt is. Met ander woorde, alles wat gaan vertel word in hierdie boek, of dit nou die bruiloft te Kana is en of dit die tempelreiniging is of die storie met Nikodemus en alles wat nog gaan volg, is sodat julle waarlik kan glo in Jesus Christus, die Seun van God, en deur te glo julle die lewe kan hê. Nou Jesus sê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom dat julle die lewe in oorvloed kan hê. En dit is die punt hierso, dat ons gevul kan word met die woord, gevul kan word met lewe, gevul kan word met lig, maar werklik waar so insig hê dat ons sal sien, Jesus is nie maar net iemand wat vir ons sonde aan die kruis gesterf, hy is waarlik God, hy bring die heerlikheid van die Here na ons toe, hy maak hom bekend aan ons, wie die Vader is, sodat ons op die einde van die dag voor hom kan kom staan en hierdie oorvloed van lewe en lig, en soos hy dan in vers 14 sê, die volheid wat onder ons kom woon het, genade en waarheid saam met hom gebring het, en vanuit daardie volheid ons genade op genade kan ontvang. Dis hoekom hy gekom het, sodat jy daardie lewe kan hê, selfs wanneer jy na hierdie verhaal luister in Johannes 2. So uiteindelik het ons 'n verstaan, en ons het verlede week daaroor gepraat met die bruiloft te Kana, wat sê, hierdie was die eerste van baie tekens wat Jesus gedoen het. Nou ons weet dat elke teken wat ons nog sal ontvang, of sal sien in hierdie boek, vir ons 'n heenwysing is, na iets of iemand. En nou weet ons klaar wat die antwoord is dat daardie tekens wat ons gaan sien, vir ons 'n diepe verstaan sal hê van 'n verheerliking van God, of die heerlikheid in die aangesig van Jesus, soos Paulus in 2 Korintiërs 4 vers 6 sê. En dis deurslaggewend selfs, wanneer ons hierdie storie van die tempelreiniging sal lees. So, miskien moet ons vra, hoe sal hierdie verhaal van die reiniging van die tempel, wat ons in Johannes 2 kry, hoe sal dit ons lewens beïnvloed hieroor? Hoe gaan dit vir ons help om hierdie teken te verstaan? Hoe gaan dit vir ons help om die heerlikheid van die Seun van God, Jesus, te sien? Hoe gaan dit vir ons help om, soos Andreas hulle en die disippels losgebars het, waarvan ons reeds gehoor het, en te sê, ons het die Messias gevind? Hoe sal dit vir ons help om hom ook raak te sien? Nou, verlede week het ek vinnig vir julle genoem, dat die eerste van die wonders wat Jesus gedoen het by Kana, was nie 'n publieke wonderwerk gewees nie. Dit was tussen sy familie en die disippels wat rondom hom was. Maar nou is hier 'n ander storie. Hier in Jerusalem begin ons in vers 13, ons nou klaar gelees, dit was die Pasga was aan die naderkom in Jerusalem, en dis 'n totale ander storie. Ons weet dat God al die instruksie in Eksodus 12 gegee het, dat die vlekkelose lammetjie geslag moes word, en ons weet dat die hele Pasga is 'n viering van die bevryding uit Egipte. Nou, ek gaan nou nie lank daaraan nie gaan, want ek dink julle het genoeg kennis daarvan. Maar hierdie teken wat hier gebeur tydens hierdie Pasga, van die ware lam van God, weer eens, is iets very significant. Dis iets of iemand, net soos die ander tekens, sodat ons met ware deernis, ware sagtheid, ware heerlikheid van God in ontmoeting kan kom en weet wie hy is. Maar nou wat interessant is dat wanneer ons in die begin lees, dan sien ons net oor die teenoorgestelde van sagtheid en sagte aanraking en sagte kyk. Ons sien dat wanneer ons hier begin lees in Johannes 2, dan sien ons dat Jesus het daar gekom, en terwyl hy die eerste ding wat hy doen wanneer hy in Jerusalem kom is, omdat hy 'n liefde het vir die Vader, onthou sy bediening het so pas begin, op 30-jarige ouderdom. Hier is die eerste Pasga wat hy bywoon sedert sy doop. Hy het voorheen almal bygewoon. Maar nou kom hy daar, en die eerste ding wat hy doen, hy gaan na die tempel toe, en ons sien hierdie ontevredenheid, hierdie woede, maar ons besef dat hierdie woede, hierdie reaksie van Jesus, is 'n teken, dis 'n heenwysing na iets anders, dis na 'n heenwysing oor die toekomstige oordeel van God, oor mense, oor Jerusalem,
oor die toorn van God wat voorkom, oor mense wat in godsdienstigheid vasgevang is, mense wat die tempel van die Here verydel het en afgebreek het en gemeenskap gehad het met drekgode en eerder geld lief gehad het as die Here. En dit sal ons sien. So miskien vra jy nou, Frans, help gou vir ons, wat is nou eintlik die probleem hier? So, hoekom reageer Jesus so heftig? Wel, wat Jesus daar aantref met die Sadduseërs en die priesters en die amper, dit was nie net 'n glorified boot sale nie, met alle respek gesê, dis 'n massiewe markgeleentheid, verkope, geldwisselaars. Onthou, mense moes, wanneer hulle Pasga toe gekom het, moes hulle 'n vlekkelose diertjie saamgebring het vir 'n offer. Hulle moes tempelbelasting betaal het. As julle nou sê julle, amen broer, prys die Here, ons het nie meer tempelbelasting in ons gemeente nie, ons het nie, hoor. So by the way, so 'n stukkie goeie nuus eers. Maar daai mense in daardie tyd moes tempelbelasting betaal het, jaarliks by die Pasga tyd, en hulle moes dit in die geldeenheid van Jerusalem gedoen het. En baie van hulle, omdat hulle uit ander dele van die wêreld gekom het, hulle sê nagenoeg 2 miljoen mense het na die Pasga toe gestroom, plus nog meer. Was dit amper soos 'n bureau de change, daarso waar hulle geld moes wissel in die natuurlike currency, en jy kan dink dat die uitbuiting wat hier plaasgevind het, nie net 20, 30, 40% wins op die geldwisselaars nie, maar ook mense, wanneer jy dalk jou ou diertjie kom bring het, as jy ryk was, 'n bees of 'n skaap, as jy, soos Jesus se ouers bijvoorbeeld, arm was, 'n duif, en dat hulle gesê het, maar weet jy wat, hier is ons dink nie, hierdie diertjie van jou is vlekkeloos nie, en dan sê hulle, maar hier, kyk hier, toevallig, ons het 'n diertjie hier, wat ons vir jou kan verkoop, teen 'n massiewe wins, en dis wat Jesus hier aantref, en wanneer hy sy mond oopmaak, die teken wat ons hier sien, is die toekomstige oordeel van God, maar hoe die Here ook voel oor hierdie sake, en dis wat ons hier sien, dis nie 'n nuwe saak nie, jy weet wat ek sien in Jesaja, is dat Jesaja profeteer God se stem in hoofstuk 1 vers 11, hy sê, wat het ek aan die menigte van hulle slagoffers, sê die Here, ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalwers, ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of bokke nie, en dan sê hy verder, as julle kom voor my aangesig te verskyn, wie het dit van julle hand geëis, om my voorhoof te vertrap, bring nie meer skynheilige offergawes nie, gruwelike reukwerk is dit vir my, nuwe maande en sabbatte, die uitroepe van samekomste, ek verdra geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maande en julle feestyde haat my siel, hulle is my 'n oorlas, ek is moeg om dit te dra. En as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van jou handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen. Soek die reg, beteel die verdrukker. Doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Kom, laat ons nou maar hierdie saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is om te luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en weerstrewig is, sal julle die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Hoor wat sê hy? Hy sê die mond van die Here het dit gespreek. En wat vir interessant is Jesus kom by die tempel en hy gebruik sy mond en hy spreek iets. Die woord wat was, die woord wat God is besig om 'n oeroue saak hier aan te raak. Van godsdienstigheid, weerbarstigheid, hardkoppigheid. Mense wat eerder die selfliefheid bo God. Maar dis nie iets nie, ek hoor vir Amos en soveel, Amos 5 vers 21, hoor ek weer vir God aan die stem, hy sê, ek versmaat julle feeste, en het geen welgeval aan julle feeste nie, want al bring julle vir my brandoffers, saam met julle spysoffers, ek het daar geen welbehae nie, en die dankoffer van julle vetgemaakte kalwers sien ek nie met welgevalle aan nie. Verwyder van my die geraas van julle liedere, en na die geluid van jou harpe wil ek nie luister nie. En dis nie net Amos en Jesaja nie, dis Jeremia wat daar ook getuig het en gesê het, julle gaan daar bo by die tempel, julle sê die tempel van die Here, die tempel van die Here, die tempel van die Here, en dan stap julle daar van julle offer af, onder in die Ginon-vallei af, en dan gaan offer jy kinders aan Molech en Baal.
Sien, dieselfde issue wat vir eeue al bestaan, is die issue wat Jesus hier in Johannes aanspreek. Wanneer hy na die tempel van sy vader gaan en die mense wat beeste, skape, duwe, geldwisselaars daar aantref en sy fury, die oordeel van God eintlik uit sy mond uitkom teen die mense wat van die tempel van die Here iets gemaak het wat dit nie moes wees nie. En dit laat my baie dink oor wat die kerk, hoe die kerk ook selfs funksioneer vandag en wat die Here hierso aantref. Sien, ek het vir julle gesê, Jesus het altyd die feeste bygewoon, hè. Dit is hoekom ons begin, dit was die Pasga van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem toe. Maar wat vir my interessant is ironies, begin Jesus se aardse bediening hier by 'n Pasga, by 'n tempelreiniging. En Johannes vertel dit nie, maar die ander evangelies koppel dan die tempelreiniging aan die einde, 3 jaar later, voordat hy kruis toe gaan. En weet jy wat dink ek? Ek dink, verseker as ons tussen die lyne gaan lees, en ek het al die kommentatore hieroor nagegaan, is die ouens dit eens ook, dat hier 2 tempelreiniginge was, so asof Jesus aan die begin van sy bediening by 'n Pasga sou begin het, en dat sy bediening 3 jaar later ook by 'n Pasga en 'n tempelreiniging sou eindig. Die enigste verskil is waar hy hier die lammers en die beeste en almal wegdryf en niemand hom nog op daardie stadium ken nie, dat hy vir oulaas in sal kom en dit sal waar word wat Paulus in 1 Korintiërs 5 vers 7 skryf en sê, want ons paaslam is vir ons geslag, Jesus Christus, hy kom vir oulaas na die Pasga toe, as die vlekkelose lam wat nou in jou plek, die skarlakenrooi sal wegvat en julle sal was so wit so sneeu. So wat is die eerste ding wat Jesus doen? Ek het dit reeds vir jou gesê, hy gaan na die tempel toe, en wat hy daar vind is skokkend. Onthou, Jesus, soos Johannes 1 vers 18 gesê het, ek wil dit weer vir jou lees, hy het gesê, niemand het ooit God gesien nie, want die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom kom verklaar. So alles wat Jesus hier 'n teken in gaan doen, wil hy iets gaan verklaar van hoe en wat God is en hoe hy met ons relate en wat hy doen. Onthou mooi, alles wat Jesus na sy doop doen, vanaf 30 jarige ouderdom vir die volgende 3 jaar, totdat hy sê dit is volbring, en dan opstaan uit die dood het en 40 dae later opvaar hemel toe, is hy besig met die verheerliking van die wil van sy Vader. Dis wat hy vir sy moeder gesê het, vrou, wie is u? Ek gaan nie na my ma en my broers en my susters luister nie, ek luister alleenlik na die wil van God. Ek verheerlik God se plan, ek voer God se plan uit, ek is hier vir sy saak, ek staan hier vir sy glorie, en is sy heerlikheid, want hy het onder ons kom tabernakel, sê hoofstuk 1 vers 14, sodat ons die heerlikheid sal aanskou. Sodat ons uiteindelik, soos 2 Korintiërs 3 sal sê, nie net dit sal aanskou nie, maar na daardie heerlikheid verander sal word, van heerlikheid tot heerlikheid, na die beeld van die Seun van God. Wat vind hy daar, so ons het dit gelees, en dis my skokkend, jy weet, duisende mense wat hier so is, en Jesus vind hier in sy huis, mense wat dit 'n handelshuis gemaak het, wat dit waarvoor die tempel eintlik staan, verruil het, vir dit wat die vlees begeer. Het laat my so dink dat in die laaste dae mense, predikers en pastore en dominees sal soek, wat sal sê, hulle ore sal tikkel, wat hulle wil hoor. Met ander woorde, om die ware roeping van die ware tempel van God, weer eens te verruil vir iets wat ons soek. Ons geldgierigheid, ons behoefte, ons magsheb. Jy weet, daar's 'n magte om mense, en ek wil hê, ons moet daai prentjie sien. Jy weet, die geskiedskrywer Josefus sê, ek het dit net vinnig genoem, meer as 2 miljoen mense wat die Pasga bywoon. Meer as 250.000 lammetjies wat elke jaar by die Pasga geoffer is. Kan jy die idee kry dat dit nie net 'n rustige boetseil is op 'n Sondagmiddag langs Bloubergstrand nie. Dis 'n magdom mense wat saamdrom, die geblær, die geluide, die gesingery, die geskellery, die bargainry, die jy te min betaal, ek kan nie dit bekostig nie, al daai dinge wat daar gepaard gaan mee. Jy weet, en ons weet in daai tyd was daar selfs tempelpolisie wat gefunksioneer het, en selfs die Romeinse magte wat in die Fort Antonio net bo dit sit en afkyk en gesorg het dat daar geen riots uitbreek nie. En Jesus, 'n onbekende man, kom vir die Pasga. Hy kom daarso
In vers 15 sê hy het 'n sweep van touwtjies gemaak en almal uit die tempel uitgedrywe, ook die skape en die beeste en die kleingeld van die wisselaars het hy uitgegooi en tafels omgekeer. Weet jy dat in die verlede daar lees ek in kommentare dat daar verhale was waar mense in opstand gekom het teenoor die priesters en die Sadduseërs oor hulle geldgierigheid en dan het hulle met suurlemoene gegooi en dan het hy die tempelpolisie gaan roep en hulle het eenvoudig ons met hulle swaarde afgemaai, net dan. Dis hoe hulle gedeel het met geweld en onrus. Maar hier kom 'n onbekende man nog aan die begin van sy bediening, Jesus. Hy maak sy mond oop wat ons geprofeteer hoor in Jesaja, hoe God voel oor mense wat so handel. En wat gebeur is die skrif sê het almal uit die tempel uitgedrywe. En hoe gebeur dit dat die tempelpolisie nie kom nie en die Romeinse soldate nie kom nie en dat almal net luister en skielik is dit skoon, weg? Kan dit wees dat wanneer Jesus praat, hy met die autoriteit van God praat? Kan dit wees dat wanneer hy sy mond oopmaak, nie net die toren van God gehoor word nie, maar die stem en die autoriteit van die woord van die Here uit sy mond uitkom? Sy Vader se huis is 'n handelshuis gemaak, sê in vers 16. Julle het my Vader se huis 'n handelshuis gemaak. Is Jesaja, Amos, Jeremia, al die Ou Testamentiese profete so baie goed hiermee kon identifiseer. Onthou net Jesus se hart hier, liewe gemeente. Sy disippels onthou selfs, vers 17 sê, sy disippels het onthou dat daar geskrywe is, en dan haal hy Johannes, Psalm 69, vers 10, hierso aan, die ywer vir u huis het my verteer. Hy haal dit aan, want dit is die houding wat hulle verstaan, is dat Jesus sou gekom het na die tempel van die Here, hy sou opgegaan het na sy Vader se huis, omdat die ywer van die Here hom verteer het, omdat hy gemeenskap en soos die Pasga was, uit danksegging wou kom, om die Here te kom loof en prys, omdat hy hulle verlos het, omdat ons in herinnering kan roep, hy het ons vrygemaak van die mag van Egipte, verlos van die Farao, ons kan kom uitbreek in lofsang en aanbidding. En dit is om met die ywer van die Here te kom. Dawid sê weer op 'n beurt, net om dit te verstaan, dis wat die disippels oproep, as hulle sien hoe Jesus optree. Ek herinner my dat Dawid op 'n beurt ook in Psalm 24 sê, wie mag opklim na die berg van die Here? Met ander, wie mag opgaan daar, bo, na die tempelmount toe? Wie mag staan in sy heilige plek? Hy sê, hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid, nie vals sweer nie. Hy sal seën wegdra van die Here en die geregtigheid van die God van sy heil. Dis so iemand wat welkom is, hef op julle poorte, gaan dit aan. Open jou deure sodat die Here koning kan inkom. Julle ken die Psalm goed. Dit is die verwagting en die ywer en die hartsingesteldheid wat mense sou moes hê wanneer hulle na die tempel van die Here sou kom. Dit was Jesus en sy disippels se hartsverlange. Dawid sê in Psalm 51 vers 18 en vers 19, hy sê, want u het geen lus, dis in sy repentance, in sy bekering, sy repentance, sê hy, u het geen lus in slagoffer nie, anders sou ek dit gee, in brandoffer het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en 'n verslae hart. Dit sal God nie verag nie. Dis wat die Here soek. Laat my so mooi dink aan wat ons in die begin van die jaar weer in ons Romeine teksgedeelte gepreek het, wat sê in Romeine 12, stel julle liggame as 'n lewende, heilige en 'n welgevalle offer vir God, want dis julle redelike godsdiens, of beter vertaal, aanbidding. Sien, as die Here daar kom, is dit wat hy verwag om te sien, is mense wat waarlik in ontzag na die tempel van die Here sal kom en dit heilig. Die tempel is 'n plek van verwondering vir God. Die tempel is 'n plek van repentance. Dis 'n plek waar jy jou hart oopbreek voor God. Dis 'n plek van lofprysing, 'n plek van aanbidding. Die laaste ding wat dit moes wees is 'n handelshuis. Jesus is woedend. Hy dryf almal daaruit. Hy dryf almal daaruit. Is dit 'n teken wat ons hier sien? Is dit 'n wonder? Ek het nou net vir jou gesê, ek dink die wonder daarvan is dat hy in sy stem met die autoriteit van God gepraat het. En dat die teken van sy stem, soos wat Jesaja 1 ook sê, die stem van God verhef sal word. Die teken van sy stem is die teken van oordeel van God oor godsdienstige sisteme wat nie die Here behaag nie. Mag ons kerke vandag
hierdie woord vat en daarna luister. 'n Teken dat Jesus God se oordeel sal bring. Julle het my Vader se huis onteer. Hy dryf hulle uit, hy dryf die godsdienstiges eenvoudig uit na buite. So die eerste groot teken wat ons hier sien is Jesus is waarlik die seun van God, maar hy praat met goddelike autoriteit. Hy is die Immanuel. Hy is die woord wat was. Hy is wat Johannes 1 sê, in die begin was die woord en die woord was God. Dis hy. Hy praat met daardie autoriteit en wat vir my verstommend is nie een soldaat kom ingehardloop nie. Mense luister. Want hier het ons te doen met die seun van God, goddelikheid wat aan die woord is. Jy weet, dis nie vir my vreemd van Jesus nie, want die Hebreërs sê is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Nou kom ons aan die einde van die Nuwe Testament in Openbaring, dan sien ons die opgestane Jesus en Johannes sien nie net die verterende vuur in sy oë en die glans en die heerlikheid in sy kleed nie, en hy wat tussen die kandelaare staan nie, maar weet wat sien hy nog? Hy sien 'n swaard wat uit sy mond uitkom, en dan sê Openbaring 19, die skerp swaard kom uit sy mond om die nasies mee te slaan. Om die nasies mee te oordeel. Hy sal hulle met 'n ysterstaf regeer, sê Openbaring 19. En dan met sy wederkoms, wanneer hy weer sal kom, 'n teken van die oordeel van God deur die mond van die Here Jesus. Nie net daar in Jerusalem, maar 'n heenwysing, 'n teken. Sal hy nie net, jy weet, mense uitjaag aan die einde nie. Luister mooi, vriende, luister. Sal hy nie net uitjaag nie. Openbaring 19 sê, hy sal trap die parskuip van die wyn, van die grimmigheid van die toorn van God die Almagtige. Hy sal sy oordeel bring. Hy sê, neem hierdie dinge weg. Moenie die huis van my Vader 'n handelshuis maak nie. Deur daai woordjie te sê, my Vader, sê Jesus so baie. Hy openbaar so baie. Hy openbaar, hy is die seun van God. Hy openbaar dat hy die autoriteit van God die Vader ontvang het. Hy openbaar soveel profesieë en heenwysings uit die Ou Testament. Hy openbaar dat hy het totale autoriteit. Hy openbaar iets wat ek in Daniël 7 lees, dat aan die seun van die mens deur die oue van daar oorhandig is, al die mag en die koninkryk en die heerlikheid en alle nasies sal voor hom neerbuig en hom dien en sy koninkryk sal staan tot in ewigheid. Dis wat ek hierso sien, wanneer hy sê die huis van my Vader, julle kan dit nie 'n handelshuis maak nie, en ek wil vir jou sê, die godsdienstiges en die Jode so 10-1 mal geword het, as ek dit in konteks lees, van die res van die Bybel, want, jy weet, hoe kan jy jouself met God vereenselwig? Hoe kan jy jouself gelykstel met die Here? Net 'n bietjie later, by 'n volgende Pasga wat Jesus kom in Johannes 5, dan kom hy daar by die bad van Bethesda, waar 'n man vir 38 jaar lê, ons sal daarby uitkom. En dan genees hy hom op die Sabbat. Dan sê Jesus nog iets interessant. Hy sê, hy noem God sy eie Vader. En wat hy doen, hy stel hom met God gelyk. Ek is waarlik Immanuel, waarlik divinity, die goddelikheid wat in hom is. Dit is sy autoriteit, en wat Jesus hier doen, nie net in heenwysing na wat ons in Johannes 5 lees, maar wat Jesus hier doen, wanneer hy sê die huis van my Vader, en wanneer hy persoonlik daardie raak is, wat hy eintlik hierso sê, hy spreek uit die oordeel uit oor die godsdienstige stelsel van die tyd, die godsdienstige leiers van die tyd en die gesindheid van die mense waarmee hulle gekom het na die tempel. En ek het klaar vir julle gesê in ons boodskap, wat se gesindheid moes daar in hulle gewees het. Presies soos wat die disippels onthou het. Here, laat daar 'n ywer in my hart vir U wees. Laat ek die berg van die Here bestyg en met rein hande voor hom kom staan. Want weet jy, die ywer vir die huis van die Here van Psalm 69, daai wat die disippels onthou het, is presies wat ons sal sê, dis ware aanbidding, ware nederigheid, waarlik die regte gebrokenheid, afhanklikheid, ontzag, dankbaarheid vir wat die Here gedoen het in ons bevryding uit die mag van Farao in Egipte. Dis waarin die disippels se dink. Dis wat Dawid gesê het. Maar ek dink die B-deel van die vers wil ek ook vir julle aanhaal, en ek wil dit aanhaal uit die Amplified van Psalm 69, 10b, en sê, and the mocking, the insults of those who insult you have fallen on me. Dit is asof Dawid in Psalm 90 sê, dit vat aan my as jy iets aan die Here se tempel doen, en dit iets maak wat dit nie moet wees nie.
Dis asof die disippels dink, dit vat aan my as jy nie eer aan God bring nie. En weet jy, ek wil hier kom aansluit en sê, dit vat aan my as ons kerk hou, en hier kom sit en luister, maar ons hart is verdeeld, teenoor mekaar, maar ook teenoor die Here. Jy sien, God word onteer, en wanneer God onteer en die sake van die Here oneer word, dan voel jy die hartseer daarvan in jou hart. Dan raak dit vir jou. Miskien sit jy en dink jy by jouself, maar is hierdie boodskap van toepassing op my, want jy weet, as ek dit nou mos nou reg verstaan, is toe Jesus sê, dit is volbring, en die voorhangsel van bo na onder skeur, wat 'n aanduiding is van God wat die werk doen van bo na onder, dit kon nie van onder na bo skeur nie, het die tempelperiode gestop. Daarna is daar 'n skuif wat plaasvind en dit wat Jesus as teken werklik ook hier bring. God woon mos nie in tempels nie waar nie. Ons weet dat die Bybel, en dit het ons geleer tydens die Pinkster, en ek hoop dat julle na die boodskappe geluister het, en ek gee vir jou kans nog, want dit is al opgeneem, dan het ons gelees in 2 Korintiërs 6, wat hy sê, moenie in dieselfde juk met ongelowiges trek nie, vers 14, want watter deelgenootskap het geregtigheid met ongeregtigheid? Watter deelgenootskap is daar tussen lig en duisternis? Watter ooreenstemming is daar tussen Christus en Belial, wat 'n ander woord is vir die duiwel? Watter aandeel het gelowige met ongelowige? En hoor nou wat sê in vers 16, of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in julle woon en onder julle wandel, en ek sal julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder julle uit en sonder julle af heilig julle. Net soos wat die tempel geheilig was en alles skoon gemaak en gewas en geheilig was vir diensbaarheid aan God, kom die oproep nou na jou. Jy wat luister, wat 'n tempel van die Heilige Gees is, waar God in woon en wil wandel, kom die oproep na jou toe. Gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. En ek sal vir julle Vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here die Almagtige. Terwyl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig, en laat ons in die heiligmaking en die vrees van die Here dit volbring. Jy vra, is hierdie boodskap van waarde op ons? Natuurlik. Die tempel wat nou funksioneer, is eerstens 'n nuwe tempel wat Jesus is, want hy is die een wat ons nou bring in lewende verhouding met God. Ek dink aan daai woorde wat Jesus vir die Samaritaanse vrou by die put sê in Johannes 4. Hy sê vir in die uur sal nou kom wat in die ware aanbidders nie op hierdie berg aanbid nie, maar waarlik in gees en in waarheid my sal aanbid. So nou gaan dit nie meer of die Samaritaanse plek van aanbidding, daar waar Jakob se put was, of in Jerusalem, op Moria, op die Tempelmount die regte plek is nie. Want die tempel bestaan nou nie meer nie. Die enigste ware tempel wat nou bestaan, is die tempel wat in 3 dae afgebreek sal word en weer opgebou sal word. Nie wat vir 46 jaar gevat het om te bou nie. En daardie tempel het Jesus verwys na sy eie liggaam. Dit is die teken wat die Jode gevra het. Dis wat hy vir hulle gegee het. Eerstens, hy is die ware tempel. Jy kom en het God se aanbidding deur hom, in Romeine 12, en deur ons liggaam as lewende, heilige en welgevalle offer neer te lê, word ons 'n tempel waarin die nuwe tempel Jesus in ons kom woon en in ons regeer en deur ons lewe, sodat ons in 'n lieflike, ware aanbidding van lofprysing, nederigheid, gebrokenheid en repentance voor die lewende God kan kom staan en hom kan besoek in sy tempel. Nie net een keer 'n jaar in Jerusalem nie, maar elke oomblik van elke dag, net waar jy is, of jy voor die wasbak staan, of jy in jou motor ry, of jy in jou bed lê en of jy siek is, of jy moedeloos is, en of jy geen uitsig het nie, of jy in vrees gedompel is oor COVID. Kom weg van die dinge af en eer die Here dat hy gekies het, soos die woord hierso sê. Julle is nou die lewende tempel van God, soos God gespreek, en ek sal in hulle woon, en ek sal onder hulle kom wandel. Die Jode vra 'n teken, hier in Johannes 2, wil jy net so toe blaai. Die Jode vra 'n teken,
Wat 'n teken wil u vir ons wys? Wat 'n teken? Nie net die teken van die oordeel wat uit sy mond uitkom nie, maar is nog 'n teken wat hy wil kom wys, wat ek dink ons diepgaande moet verstaan. Dit is 'n teken van die ware tempel. Die teken van waarlik die Messias, waarlik die Seun van God. Vriend, net aan die einde, ons gaan volgende week daarby kom, hy sê dat die Here het hom nie toevertrou aan daardie mense nie, want hy het geweet wat in die mens se hart is. Hy het geweet met watter gesindheid daardie mense oneerlik bedryf het en God se tempel oneer het. Dis hoekom hy hulle uitgedryf het. Hy sien wat in hulle hart is. En ek en jy wat vandag na hierdie boodskap luister, wat 'n tempel van die Heilige Gees is, as jy in wedergeboorte jou liggaam as 'n lewende, heilige en welgevalle offer voor die Here neergelê het. Ek wil vandag vir jou sê, en vir my ook, nee hoor, vir my ook. Hy weet ook waarmee ons besig is. Hy weet met watter gesindheid ons tot God nader. Hy weet wat in hierdie tempel van jou aangaan. Is jou tempel met ander woorde ook op sy gesit, soos daai mense, meer vir geldgierigheid, meer vir jou eie plesier, meer vir jou eie gewin, meer vir wat jy wil hoor gepreek moet word? Is jou tempel lewend binne in jou, as dit sal wees soos wat jy dit wil hê? Of is jy 'n tempel sodat die lewende God met sy lewe, sy lig, sy oorreding, sy passie, sy hart binne en deur jou kan leef en hy geëer word? Jy sien, God het geweet wat in daai mense se harte is. Later sê hy het homself nie aan hulle toevertrou, die Here Jesus nie, want hy het geweet die bedrieglikheid wat in hulle hart is. Jeremia 17 sê, die hart is bedrieglik bo alle dinge, want in dit is daar evil. Efesiërs 2 sê Paulus, dis hierdie owerste van die mag van die lig wat beheer het oor mense. Dan hoor ek eintlik vir Paulus, wat in die Nuwe Testament vir Timoteus ook kom waarsku oor sulke tipe godsdienstigheid en false religion, mense met 'n Sadducee, priesterlike fariseer gees. Hy sê 1 Timoteus 6 vers 5, mense wat verdorwe in hulle verstand is en van waarheid beroof is en dink dat die godsaligheid winsgewend is. Jy kry tot vandag toe nog sulke mense. En hoor my mooi, moenie die vinger wys en sê dis net die dominees nie. Dis mense wat soos daardie Sadduseërs en die tempelverkopers en die geldwisselaars eerder hulle tempelverruiling gedoen het vir hulle eie gewin. Geen wonder dat Paulus sê ook Timoteus later in 2 Timoteus 3, geldgieriges is sulke mense, liefhebbers van hulle self. Ja, sonder liefde vir die goeie vir die Here. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het. Met ander, jy kyk na hulle en jy sien hierdie, dis 'n mooi mens. Hy's 'n kind van die Here. Hy het die gedaante van godsaligheid, maar die krag van die evangelie het hy verloon. Die krag wat uit die mond van die Seun kom. Die krag van die teken van die tempel opbreek en die opstandingskrag van die Here, die krag daarvan verloon het. Dan sê Paulus vir Timoteus, keer jou van hierdie mense af. Jesus sê op 'n stadium in Lukas 16, dan sê hy, julle kan nie vir God en mammon dien nie, jy kan nie twee Here dien nie. Jy dien of die Here, of jy dien hom nie. Jy gee of jou tempel as 'n geheiligde plek, jy kom in ware aanbidding en gebrokenheid en nederigheid voor die Here, jy kom staan nie daar in jou eie hoedanigheid nie. Jesus antwoord vir hulle, sê, breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek dit oprig. Vers 21 sê, hy het gepraat van die tempel van sy liggaam. Vers 23 en 2 in Jerusalem was op die Pasga gedurende die fees, het baie in sy naam geglo, omdat hulle die tekens gesien het wat hy gedoen het. Vers 22 sê, en toe hy opgestaan het uit die dode, dis jare later het sy disippels onthou dat hy vir hulle gesê het, en hulle die skrif geglo en die woord van Jesus wat hy gespreek het. Sien, want in die begin van Jesus se bediening was daar 'n teken wat heen gewys het na die afbreek van die tempel. Ons weet dat dit op 2 vlakke lê. Eerstens dat fisies 40 jaar na die opstanding van Jesus die tempel fisies afgebreek sal word. Daar is 'n oordeel van God. Nie 'n lekker tyd nie. Maar ons weet ook dat waar mense nou die tempel van God onteer het en eintlik afgebreek het en hom skade berokken het, dat later die ware nuwe tempel wat in die liggaam van die Here Jesus is, dat 'n man selfs vir nog weer eens geld, 30 silwer muntstukke, die Here sal verloon. In 3 dae sal ek dit oprig.
En wat bedoel hy? Ten slotte. Jesus sê in Johannes 10, vers 17 en 18, my Vader het my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit myself neer, ek lê dit myself af. So wat hy eerstens vir hulle hier in 'n groot teken sê is, my liggaam sal ek neerlê, maar ek sal dit optel uit die dode uit. Dit sal dan in 'n sin nie meer iets wees soos wat julle dit geken het. Dit sal 'n nuwe tempel wees. Dit sal 'n plek wees waarna almal sal kom om waarlik God te ontmoet. En daardie plek is Jesus. Hy is die een wat water in wyn verander het. Hy is die een wat die woord was. Hy is die ware lewe, die lig, die volheid, die een wat onder ons kom tabernakel. Hy is die een wat daar by die Jordaanrivier gekom het. Hy is die lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. Hy is die een wat jou sal volmaak en vul en doop met die Heilige Gees wat deurslaggewend is vir jou. Dis hy. Hy is die plek waarna almal sal kom van nou af om God te ontmoet. Hy gee homself. Ware aanbidding, liewe vriend, is meer as net 'n fisiese tempel. Is meer as net 'n kerkgebou waarin nou op die oomblik 40, 50, 30 mense op 'n Sondag kom sit. Ware aanbidding, ware tempel, is jy wat nou na my kyk. Wat jou lewe neergelê het as 'n lewende, heilige en welgevalle offer vir God. Dis 'n ware plek. En enige iets wat daardie ware tempel bedreig, sal weggevat moet word. Uitgedryf moet word uit jou lewe uit. Ek het hierdie boodskap begin om te sê dat Johannes 2 en hierdie tempelreiniging vind plaas Johannes in die begin van Jesus se bediening. Die evangelies plaas die tempelreiniging aan die einde ook. Wat my laat verstaan as ek ook die kommentatore hieroor lees, dat daar 2 geleenthede was. Soos of Jesus wou sê, een van die dinge wat groot struikelblokke gaan wees in hierdie lewe is hierdie godsdienstige stroopie of sousie of waardigheid, valse godsdienststelsels wat mense probeer lewend hou en eintlik moes hulle net in waarheid na my toe kom. Kom na my toe, almal wat moeg en belaas en oorlaai is. Kom na my toe en ek sal julle ware rus gee. Kom net na my toe. Dis waar die tempel is, dis die plek van ontmoeting. En ek sluit af, my vriend, as jy vandag die stem van die Here hoor, moenie jou hart verhard nie. In Jesus ontmoet ons die lewende God, Johannes 1 vers 18. In Jesus kan ons die ware God ken, Johannes 17 vers 3. In Jesus kan ons fellowship met God hê, Johannes 10 vers 30, ek en die Vader is een. In Jesus kan ons die lewe in oorvloed hê, Johannes 10 vers 10. In Jesus vind ons die grootste geskenk en skat aan ons wat God vir ons kom gee het. Sy lewe, 'n nuwe tempel. En nou kom maak hy ons tempels sodat die ware God in ons kan kom bly. Jesus, sy eie liggaam, die tempel, een van die grootste tekens wat ons kan sien. En waar staan ons nou nog in die begin van die evangelie? Alles wat hier beskryf is sodat jy waarlik sal glo dat Jesus Christus die Seun van God is en deur te glo dat jy die lewe tot in ewigheid kan hê. So wat het ons tot dusver gesien? Ons het gesien by die eerste wonderteken wat hy gebring het deur water in wyn te verander, het ons gesien dat hy bereid is om sy lewe neer te lê om 'n innerlike transformasie in mense te bring, om alle uiterlike godsdiens weg te vat. Dis sy vreugde. En skielik sien ons daarna, dat hy daarna kom sê, nie net het ek my bloed en my lewe vir julle kom gee, het die water verander in wyn nie, selfs wil hy nie eers daai wyn aan die kruis gevat het nie. Maar selfs kom hy by die punt wat hy hier sê, in die tweede wonder van die tempel, God se oordeel staan in my mond. Ek praat met goddelike autoriteit, ek is waarlik die Seun van God, ek is die beloofde Messias, wat met die vuuroond sal kom, soos Maleagi geprofeteer het. Die oordeel van God, dit sal so 'n smeltende oond wees, as hy in die tempel kom staan, het Maleagi ons geprofeteer, onthou jy dit? So hy bewys ook, hy is waarlik die Messias, maar hy kom wys ook dat God 'n plan gehad het om die voorhangsel te skeur, en die godsdienstige sisteme weg te vat, sodat
jy 'n tempel van die Heilige Gees kan wees en God, jou Vader, in jou kan kom woon en onder jou kan wandel en jy sy kind kan wees. Vriend, miskien het jy jou tempel ontheilig en wil ek jou die vraag vra, as die Here vandag in jou huis instap, die Here Jesus daar sal instap met die oordeel en die autoriteit wat in hom belê is as die Seun van God, sal hy jou prys soos net 2 gemeentes in Openbaring, of sal hy vir jou sê, hierdie het ek teen jou en ook die tafels in jou lewe omkeer, omdat jy dubbelhartig moontlik dinge in jou lewe begin huisves het, geldgierigheid, 'n liefde vir die wêreld ontwikkel het, eerder as die aanbidding van die ware God deur jou liggaam as die tempel en deur Jesus as die tempel na wie toe ons kan kom en God se inwoning kan beleef. As jy vandag die Here se stem hoor, moenie jou hart verhard nie. Kom ek gee jou kans, sodat jy jou tempel voor die Here kan bring, opnuut weer. Die Here seën vir julle.